15 April, waar die genade van God in ons lewens uitrig. Dit verander ons van sondaars in heiliges. Kom nou, en laat ons die saak uitmaak, sê die Here. Al was julle sondes soos skarlaken, dit sal wit word soos sneeu. Al was dit rooi soos purper, dit sal word soos wol. Jesaja 1 vers 18. God is met krag beklee. Hy is in staat om diegene te neem wat in sondes en oortredinge dood is, en deur die werkinge van die Gees wat Jesus uit die dode opgewek het, die menslike karakter te verander en die verlore beeld van God in die siel te herstel. Diegene wat in Jesus Christus glo, word van rebellie teen die wet van God verander in gehoorsame diensknegte en onderdane van sy koninkryk. Hulle word weergebore, herskape, geheilig deur die waarheid. Die wêreld moet God in sy volgelinge sien. Lewe en onverderflikheid word aan die lig gebring deur diegene wat in Christus een met God is. Dit is ons voorreg om die gees van lig en kennis wat die wysheid van die hemel is te hê. Almal wat hierdie gees besit, of hulle nou die hoogste of die nederigste pos in sy diens beklee, sal die krag van hierdie lig en kennis in hulle werk openbaar. Voortdurend aanskou ons hom, wat onder die mensdom 'n lewe van volmaakte gehoorsaamheid gevoer het. Hoe nader ons hom beskou, hoe meer soos syne sal ons karakter wees, en hoe doeltreffender sal ons verander werk. Ons sal ver bo kan die beproewing en moeilikhede van hierdie lewe verhef word. Die eie ek moet verberg word, net Christus moet gesien word, vol genade en waarheid. Die hemel moet op hierdie aarde begin. Sodra die volk van God met sagmoedigheid en teerheid vervul is, sal hulle besef dat sy banier oor hulle liefde is, en sy vrugte sal vir hulle soet in die mond wees. Hulle sal hier benede 'n hemel skep waarin hulle vir die hemel omhoog kan voorberei. Hy wat Christus deur lewende geloof ontvang, het 'n lewende verbinding met God. Hy dra die atmosfeer van die hemel saam met hom, naamlik die genade van God, 'n skat wat die wêreld nie kan koop nie. As u in die hemel 'n heilige wil wees, moet u eers op die aarde 'n heilige wees.